Die evangelie is die waarheid. 'n Ander pastoor sê, die waarheid is 'n narheid, maar hy hou jou in die gevaar uit. En as die waarheid jou vanaand naar maak, al wat jy doen, jy druk net jou vinger in jou mond en dan gooi jy op, van die waarheid wil jou vry maak. Heer. Halleluja. Here Jesus is die rots. As jy 'n Bybel het, dan kan jy saam met my lees Matteus 23 vers 14, vers 11. Yeshua. Hallelujah. Come on, come on. Daar's 'n ou lied wat hulle sing in die gesangboekie, baie is salig in Jesus. Maar wat van ek en nie vanaand? Die skrif gaan Matteus, bietjie sagter is in Matteus 23 vers 11. Te veel predikers skel die mense uit, daarom is mense bang om na openlig toe te kom. Ja, is waar. Maar ons is nie hier om te skel en te beklei nie. Al rook jy, laat die stoom by jou hare uitkom, as niks met my te doen nie. Van ek gaan my eie pakkie na die mark toe dra, is nie met my. Ek is niks met iemand se rokery of waar jy bly of waar jy lê of wie jou man is en wie jou vrou is. Al drink jy jou hoes skyn skeel dronk, as niks met my te doen nie. Ek stel nie belang aan daai goedie, van daai is baie goed. Ek stel belang aan die hart van die mens. Want sonder die hart van die mens is jou lewe dood. Ek wil die hart by die Here kry, as jy met my. Halleluja. Ek stel nie belang hoe, waar en wat jy doen nie. Die woord het gekom om ons te red. Yes. Nie te oordeel nie. Om te red, As jy ja. met my oordeelsdag kom nog. As jy met my. As hy voorkom by die hof, kry jy mense wat die hof luister. Maar dit is nie sy saakie, maar hy gaan om die hof te luister. Van hy wil hoor wat is die oordeel. En daai môre as die oordeel van God, dan gaan baie verbaas staan. Dan gaan hulle sê, "Hai, ek het nie geweet nie." Ding is was so heilig, maar kyk hier. Daar speel die rol besop. Come on, come on. Ek wil vanaand 'n eenvoudige woord saam met u bedien. Matteus 23 vers 11.